'N Hartlike goeiemôre vanuit my kerkbank. My kerkbank, seated in Christ in heavenly places. My tuin voel soos my kerk. En ek bid dat elke een se tuin hulle kerk sal word. Ek wil sommer net vanoggend vir julle wys wat het ek met ons mango trees begin te doen. Ek het mango trees, mango bome hier wat lank ongelukkig hier gestaan het en ek is nou besig om die kompos, my tuinkompos, my kombuisafval gooi. Ek het eers hulle stamme lekker skoon gemaak. Net so draai. Die stamme van die mango bome begin skoonmaak. En nou is ek besig om die afval uit die kombuis uit in lae om die bome te pak. En dan nou die nuwe wonderkos is nie net moringa vir onsself nie, maar ek pak ook die lae moringa om die mango boom sodat dit soos 'n kombers kan raak vir die boom. Ek het altyd die gewone komposhoop ding gedoen, maar hy is nie meer vir my so effektief nie. So ek pak my lae om my vrugtebome en dan sit ek ook stukke moringa, lae met moringa takke op die kompos. En ek het regtig soos binne 2 weke al 'n verskil gesien net op die suurlemoenboom. So moringa is nie net 'n superfood vir ons nie, dis ook vir ons bome 'n superfood. Tada, hier uit ons garden guru se gewese jungle wat nou besig is om 'n park te raak.